broer, sister, luister nou mooi, ek gaan vir jou waardevolle raad gee wat die Here op my hart kom druk. Dis hoekom ek hierdie leerstellings maak. Dis 'n opdrag, dis waarvoor God my opgeroep het in my lewe. En veral in die laaste 2-3 jaar het ek baie gefokus op dit wat die Here vir my openbaar en vir my gewys het vir die pad wat voortoe. Jy gaan baie antwoorde in hierdie terugvoering nou kry en ook vir die volgende leerstelling wat kom oor mag jy moord pleeg, ja of nee? Wonderlik, wonderlik. My raad aan elke persoon, aan elke boer wat vandag na my luister is die volgende, luister baie baie mooi, en ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek spreek, God in die hemel is my getuie, gee alles wat jy het oor aan die Here, jou grond, jou eiendom, jou plaas, jou plot, jou huis, jou meentuis, gee dit onvoorwaardelik oor aan die Here met mond en hart. As jy dit verloor, dan verloor jy dit. As jy dit behou, dan behou jy dit. Maar jy sal die Here jou God loof en prys in goeie en in slegte tye. Glo onvoorwaardelik dat dieselfde God wat alles vir jou gegee het, dit ook sal beskerm volgens sy perfekte wil en tyd in Jesus Christus se kosbare naam. Jy moet absoluut niks op aarde veraf God nie. Jou verhouding met God, jou plek in die hemel is vir jou die mees belangrikste keuse in die lewe. Staan vas in jou geloof. My liewe broer en suster, ek kan nie hierdie woorde genoeg op jou hart druk vandag, daai saad in jou hart plant. Jy gaan onvoorwaardelik op God moet vertrou met alles wat jy het en hom vertrou dat hy sal oordeel, straf en vergeld. Gaan jy jou vertroue in mense stel, gaan jy dit 'n wapen stel of gaan jy jou vertroue in die Here stel? Jy gaan die keuse moet maak met mond en hart. Tweedens, doen soutoorlog en soutoorlog by jou perseel. Nou ek wil vir julle wys, julle wat kyk na my, dat Jesus my olie, ek koop sommer hierdie olyfolie, is 'n lekker goedkoop olyfolie, en ek koop vir my 'n pakkie grove sout. Ek wil julle iets verduidelik vandag. Nou wat die Here op my hart gedruk het om vir julle, of jy in 'n huis bly of jy in 'n plot bly en of jy op 'n plaas bly, is om soutoorlog te gaan doen, jou perseel, jou huis op te offer aan die Here, jou grond, jou plaas op te offer aan die Here. Nou, hoe doen jy dit? Jy vat hierdie bottel olie en jy bid in die naam van Jesus Christus, heilig jy hierdie olie in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, jy heilig dit in Jesus Christus se kosbare naam. Dan vat jy hierdie olie en as jy jou plaas, kom ons sê jou plaas is in 'n vierkant gebou of in 'n driehoek, kom ons sê jou plaas het 4 hoekpale, die hele plaas is 'n vierkant, dan gaan jy en jy gaan salf, jou eerste hoekpaal is hoekpaal nommer 1, salf jy in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, as hoekpaal nommer 1, salf ek in Jesus Christus se naam, salf die paal, dan gaan jy oor na die volgende paal toe, kom jy by die volgende paal, hoekpaal nommer 2, sê Vader, ek salf hierdie hoekpaal as hoekpaal nommer 2 in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, as hoekpaal nommer 2 in Jesus Christus se naam. So as jy 3 of 4 hoekpaal het, gaan jy 3 of 4 keer dit moet doen. Ga jy na jou hoekpaal toe, jy salf daai hoekpaale en jy sê Vader, ek salf dit in Jesus Christus se naam. Hierdie grondgebied offer ek op aan jou wat in die troonkamer sit. Hierdie grond behoort aan jou. Ek is maar net 'n vreemdeling op aarde. Jy het my hierdie gegee. Ek gee hierdie grond op, ek offer dit op na jou toe in Jesus Christus se naam. So dit wat jy doen met, ek vat sommer gewone olyfolie, hierdie is alles 'n profetiese aksie, ek gaan dit nou vir julle verduidelik. Nou vat jy 'n pakkie grove sout, hier het ek 1 kilogram grove sout, dan vat jy die grove sout en jy loop om jou huis, as jy op 'n plaas bly om jou huis, as jy loop in 'n huis bly of in 'n plot, vat jy die grove sout, dan strooi dit net so om jou huis, by die ruite, om jou hele huis gooi van hierdie grove sout. En dan outomaties, dan gaan jy, dit wat jy gedoen het, jy het jou perseel, jou huis, jou woonstel, jou meentuis, jou plot, jou plaas, offer ons nou op in Jesus Christus saam. So ons moet dit wat ons gedoen het in daad, moet ons met woord kan staaf en bevestig. En daai woord, daai profetiese aksie, daai woord, kry ons uit die woord van God uit in 2 Konings 2, vers 19 tot 22, 2 Konings 2 vers 19 tot 22, so al wat jy doen in Jesus Christus, die woord sê, al wat jy vra, in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang, jy offer hy perseel, jy sê, Here, hier is my plaas, hier is my plot, hier is my huis, hier is my meentuis, ek offer hierdie perseel aan u op, hierdie grondgebied behoort alles aan u, vat u beheer,
Ek bid in Jesus Christus se naam, Here, ek het Hoekpaal 1 2 3 4 noord oos suid wes bid ek dat die engele van God deur hierdie perseel sal gaan en dat Here alles sal verwyder wat nie daar woord teen Jesus Christus se naam enige negativiteit, dood of vervloeking, enige leuns, enige waarsyre wat oor my perseel uitgespreek is, enige dood, enige vervloeking sal verwyder, enige onrein geeste, enige bose magte sal verwyder in Jesus Christus se naam. En jy sê Here, hier is my grond. As ek dit moet verloor, dan verloor ek dit. Maar ek vertrou op U dat U sal beheer vat, Here. Ek gaan nie 'n fout met 'n fout regmaak nie. Ek gee hierdie hele perseel, hierdie hele huis, hierdie hele plaas, hierdie hele plot gee ek op. Met alles wat daar op is, gee ek oor na U toe. En ek vertrou op U en U alleen dat U sal oordeel straffe vergeld. Ek glo dat ek dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God, 'n God wat my sal beskerm volgens die woord van God, volgens die beloftes, volgens die titelaktes van die Bybel in die Ou en die Nuwe Testament, dat die Here sal behoed, bewaar en beskerm. My liewe broer en suster, dit is 'n geestelike hand wat gaan beheer vat oor jou perseel, oor jou huis. In jou eie mag, in jou eie krag, in jou wapens en in vriende en mense gaan jy nie jou oorwinning behaal, jou deurbraak kry nie. Ons het 'n geestelike hand nodig en dis hoekom ek altyd sê, jy glo in die Heilige Gees. Ja, Kurt, ek glo in die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, ek kan nie. Nou jou lewe bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Dit waaroor dit jou waaruit jou liggaam bestaan, my liggaam, jou vrou, jou kinders se liggaam. Hier's 'n geestelike krag. Hier's twee koninkryke wat teen mekaar beklei. En dis hoekom Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En ons moet dit kan reg hanteer. So ja, my liewe broer en suster, dit is wat die Here op my hart gedruk het. Dit is wat jy kan doen. Jy moenie skaam wees daaroor nie. As jy kind van die Here, steek jou hand op en sê ek is 'n koningskind. En ek glo in Jesus Christus en ek vat hierdie olie. Ek het dit geheilig. Ek vat hierdie olie en ek salf my hoekpaal, ek salf my plaas, ek gooi grouwe sout oor my perseel in my huis. En dit wat ons in daad gedoen het, staaf en bevestig ons met die woord met 'n profetiese aksie in 2 Konings 2 vers 19 tot 22. Ek wil julle uitnooi om op my YouTube kanaal te gaan kyk na die soutoorlog, die leerstelling wat ek gemaak het daaraan, ook 'n wonderlike getuienis wat ek daar met almal deel. Dit is wat die Here op my hart gelê het om natuurlik na elke persoon, elke boer toe te bring hier buite in Jesus Christus se naam. Glo in dit wat jy glo. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God en hy ken jou hart. Hy is in beheer. Dis nommer 3. Nommer 4. Bekeer. Erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Doen selfondersoek. Gaan terug tekenbord toe. My liewe broer en suster, staan op vir Jesus. Stand up for Jesus. Se bevryding is elke dag op Facebook beskikbaar. Volg net die link. Alles sal stap vir stap aan jou verduidelik word. Dit is ook op WhatsApp, dit is ook op Telegram beskikbaar. Punt nommer 5, staan terug. Luister mooi. Staan terug. Moenie reg in eie hande neem nie. Moenie kwaad vir geld nie. Stil bly is ook 'n antwoord. Die Here sal jou en jou huisgesin beskerm. Hy veg vir ons. Jy sien, as jy in jou eie mag gaan optree en begin skiet en dinge doen wat jy moet doen nie, dan gee jy vir Satan. Dis presies wat Satan wil hê. Ek sê vir dat daar's 'n tyd vir praat en dan's daar 'n tyd vir stil bly en terugstaan. En dis waar ons is vandag. Vertrou vir God. Ons is magteloos, ons hande is afgekap. Here, sien, hoor en weet alles wat in hierdie land aangaan. Ek sê vandag vir jou, moenie na Koert luister nie. Luister na die Bybel, luister na die beloftes van die woord. Hoor wat ek vandag vir julle sê. As jy die wapen opneem en jy word self doodgemaak, dan het jy in elk geval niks meer van jou grond of jou plaas oor nie. So dit beteken absoluut niks vir jou nie. So sit neer die wapens. Sit neer die messe, sit neer die bomme. Dit gaan jou plek in God se koninkryk kos. Die Satan wil hê jy moet reg in eie hande neem. Die Satan wil hê ons moet mekaar sleg sê, vervloek en doodmaak. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Niks in hierdie wêreld is die prys werd om hel toe te gaan nie. Gaan soek die Here op. Los die oordeel, straf en vergelding vir hom. Hier's ver te veel mense hier buite wat self probeer God speel. Wat God se werk vir hom wil doen. Sonder God is hulle gedoem om tot 'n val te kom. Hoor wat ek vandag vir jou kan sê. Ek sê dit weer, luister mooi wat ek sê. Staan terug, staan terug. God ken die diepste, donkerste geheime van elke persoon se hart hier buite.
In die volgende skrif maak God het hart en duidelik aan almal van ons, dat hy die bose planne van die goddelose, die ongelowige ken. Hy weet wat binne die donker gange tussen mure bespreek word. Hy weet wat agter geslote deure aangaan. God sien hoor en weet alles, my liewe boetie en sissie. Die skrif wat die Here daar vir my gee om dit te staaf en bevestig is Micha 2 vers 1 tot 4. Elende wag vir julle wat rampe teen ander beplan, wat op die bed lê en dink aan kwaad om te doen, wat dit vroeg in die môre gaan uitvoer omdat hulle die mag in die hande het. Hulle begeer 'n stuk grond en vat dit, huise en lê beslag daarop. Hulle kill 'n man uit sy huis uit, 'n mens uit sy eie besitting, 'n mens uit sy eie besitting uit. Daarom, so sê die Here, ek beplan 'n ramp teen hierdie mense. Hulle sal dit nie kan ontwyk nie. Hulle sal nie meer regop kan loop nie, want dit sal in 'n tyd van swaar kry wees. Daardie dag sal hulle 'n spotlied oor jou maak. Hulle sal 'n klaaglied sing en sê, ons is geheel en al vernietig. My volk se besitting is opgedeel. Dit is van ons afgevat. Ons land is onder die verraaiers verdeel. Die betekenis wat die Here gee vir my vir daai skrif, die Here sal nie toelaat. Luister, hoor mooi. Die Here sal nie toelaat dat dit vir ewig korrup gaan in ons land nie. Hy sal hulle straf vir hulle dade. Nou luister, hier is die geestelike uitkyk oor Suid-Afrika, Daniël 2 vers 13, 17 tot 19, 28, 30 en 47, ek lees het vir julle. Daar is toe 'n proklamasie uitgevaardig dat die koninklike raadgewer doodgemaak moet word. Ook Daniël en sy vriende is gesoek om doodgemaak te word. Daarna is Daniël huis toe en het hy vir sy vriende Hanania, Misael en Azaria vertel wat aan die gang is en hulle gevra om die God van hemel om genade te smeek oor die geheim van die droom sodat Daniël en sy vriende nie saam met die ander koninklike raadgewers doodgemaak sou word nie. Toe is die geheim aan Daniël geopenbaar in 'n nagtelike visioen en Daniël het die God van die hemel geprys, maar daar is 'n God in die hemel wat geheime kan openbaar en wat aan u koning Nebukadneser wil bekend maak wat in die toekoms gaan gebeur. In u slaap het u 'n droom, 'n visioen gehad. Dit is nie omdat ek meer wysheid het as ander mense dat hierdie geheim aan my geopenbaar is nie, maar omdat die uitleg aan u bekend moet word sodat u 'n antwoord kan kry op die vraag waaroor u gedink het. Die koning het vir Daniël sê, werklik, julle God is die grootste van al die gode. Hy heers oor die konings en hy openbaar geheime, want jy kon hierdie geheim bekend maak. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, ons God ken die geheime toekomsplanne wat voorlê. Hy weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand en oor 'n jaar. Hy weet presies wanneer Jesus weer aarde toe kom. Vertrou onvoorwaardelik op hom. Beweeg in God se perfekte wil. My liewe broer en suster, julle moet mooi luister wat ek vandag alles sê. Hierdie skrifte is kritiek en baie baie belangrik.